Nou kom ek noem net so 3 of 4 goedjies wat ek gaan gebruik terwyl ons in die tegnieke kyk wat vir jou gaan help om net makliker te kan fokus en jou brein gewoon te maak aan die proses. Nou die eerste een is natuurlik asemhaling. Dit is 'n uiters belangrike tegniek. Ons doen dit juis om te kan ontspan, sodat my breinritme kan afneem, sodat ek makliker in my onderbewussyn kan inbeweeg en baie meer doeltreffend kan fokus. Dan gaan ek ook vir julle op 'n stadium sê, maar fokus op sekere kleure en daar's 'n ritme in daai kleure, 'n volgorde, omdat elke kleur het 'n verskillende frekwensie van relaxation. So met ander woorde, soos jy daarna kyk, help dit jou om net makliker te kan in 'n ontspanne staat in te gaan om beter te kan fokus. Dan gaan ek ook vir jou sê, kry jou happy place, kry 'n plek waar jy gemaklik voel in jou gedagtes en sien hoe jy daar sit. Dit is sommer net of dit by die see of in die bos is, maar ons gaan meer daarna kyk.